Lepidikas teen. Aaron se seuns Nadab en Abihu het gloeiende kole in 'n lapuur panne gesit en weer ook daaroor gesprinkkel. Op dié manier was hulle ongehoorsaam aan die Here, omdat hulle 'n ander soort vuur vir hom gebrand het as wat die Here beveel het. Vuur het van die Here af gekom en hulle verbrand, en hulle as daar voor die Here dood. Moses het sê tot Aaron, "Dit is wat die Here bedoel het toe hy gesê het: Without my nader moet beset u kis heilig. Ek word geëer voor die hele volk. Aaron het net staal gebly. Moses het toe vir Misael en Elisavan, twee neefs aan Aaron, die seuns van Aaron se oom Isiel, geroep en gesê: Kom en dra die liggame van julle familielede, weg van die heilige tomb na 'n plek by die kamp. Hulle het na vore gekom en hulle in hulle priesterkleure weggedra na 'n plek buite die kamp, soos Moses beveel het. Moses sê toe vir Aaron en sy seuns Eleasar en Itamar: Moenie rou deur julle hare los te laat hang of deur julle klere te skeer nie. As julle dit doen, sal julle sterf en sal die Here kwaad word vir die hele gemeenskap van Israel. Die reëfs van die Israeliete, julle familieleier, Mag egter rou oor Nadab en Abijah wat die Here met vuur verteer het. Maar julle mag glad nie die ingang van die tent van ontmoeting verlaat nie. Julle sal met die dood gestraf word as julle dit doen, want die Here se salfolie is op julle. Hulle het gemaak soos Moses gesê het. Die Here het vir Aram gesê: Jy en jou seuns mag nooit wyn of enige ander alkoholiese drank drink voor dat julle in die 10 van ontmoeting ingaan nie As jy dit doen sal jy ster Hierdie is 'n permanente reëlang vir jou en moet ook deur toekomstige geslagte nagekom word Jy is die een wat moet onderskei tussen wat heilig en onheilig is tussen dit wat rein of onrein is Jy moet ook al die reëls wat die Here deur Moses aan die Israeliete gegee het vir hulle leer Mooses het vir Aaron en sy twee oorblywende seuns, Eliasar en Itamar gesê: "Neem pandegraanoffer wat oor is nadat die handvol vir die Here gebring is met 'n vuuroffer, sodat daar nie suurdeeg aan is nie en eet dit daar langs die altaar, want dit is baie heilig. Dit moet aan 'n heilige plek geëet word." want dit is vir jalla en julle nageslag gegee as julle regmatige deel van die tieroffers aan die Here dit is die wat vir julle wat aan my gegee is maar die borsstuk en die bout wat van die Here opgelig is mag op enige plek wat rein is geëet word dit is vir jou en jou seuns en dogters gegee as julle gereelde deel van die maaltydoffers wat die vol Israel vir die Here bring Die boud in die bors wat opgelig is, moet saam met die vet van die vieroffer opgelig word vir die Here. Dit sal vir altyd aan jou en jou nageslag behoor, net soos die Here beveel het. Toe Moesus navraag doen om te weet wat met die sonneofferbok gebeur het, het hy ontdek dat dit verbrand is. Hy het baie kwaad geword vir die twee oorblywende seuns van Aaron, Eleasar en Itamar. Waarom ideale net die sonneoffer in die heilige gebied geëet nie wou hy weet dit is almers 'n heilige offer dit is wat dom die skaap aan die gemeenskap weg te neem en om verzoening vir die volk voor die Here te bewer. Omdat die bloed van die offerdier nie in die heilige dom aangeneem as nie moes hulle die vleis in die heilige gebied geëet het soos ek julle beveel het. Aaron het toe na aan sy seuns vir Moses geantwoord. Vandag het my seuns beide hulle sonneoffer en brandoffer vir die Here gebrand, het hy gesê. Hierdie soort ding het ook al met my gebeur. Sou die Here dit goed gekeer het as ek die een was wat vandag die sonneoffer geëet het? Toe Moses dit hoor, was hy tevrede. Levitikus 10. Die Here het vir Moses en Aaron gesê: Hierdie volgende instruksies vir die Israeliete. Die diere wat die julle vir kos mag gebruik, sluit die diere in wat volledig gesplete hoewe het en herkau. Van die volgende diere wat hier genoem word, mag julle nie eet nie, omdat hulle of gesplete hoewe het of herkau, maar nie albei nie. Die kameel mag nie geëet word nie, want alhoërkau die dier het hy nie gesplete hoewe nie. Dat hy ook van die dassie en die haas. Hulle mag nooit geëet word nie. Afbark mag ook nie geëet word nie, want al jy dit gesplete hoor, hierkal afbark nie. Jy la mag nie van die vluis van hierdie diere eet of aan hulle karkasse raak nie. Hulle is onder reën vir julle. Wat die see diere betref, mag jy alles eet wat vind en skubbe het. Op dit nou in varswater op in soutwater voorkom. See diere wat nie byde vinne en skabbe het nie, mag julle nie eet nie. Ja la modalo per afski. Hulle sal altyd vir julle verbode wees. Julle mag nooit hulle vleis eet of siels aan hulle dooie liggame raak nie. Ek herhaal. Enige see dier wat nie byde vinne en skabbe het nie, is ten strengste verbode vir jalla. Dit is die voëls wat jy nooit mag eet nie, omdat hulle afskuwelik is vir julle. Die arend, die aasvoël, die fisvau, verskillende voëlsoorte, al die kruiige soorte, die volsteruil, die nagvoël, die seeমিও en roofvoëls van verskillende soorte. Die klein uil, die visvanger, die groot uil, die wit uil, die pelikaan, die aasvreter Die oeye vaar verskillende soorte ryiers, die hoopoe -hoop en die flairmyis. Alle insekte met vleurke wat op die grond kruip, as vir julle verbode. Julle mag wel die met vleurke eet wat met hulle agterpote spring. Dit sluit aan alle soorte springkane en krieke. Van hulle mag julle eet. Alle ander insekte met vleurke wat loop of kruip as verbode vir julle. Sommige diere maak jyle onrein. As jy aan hulle karkasse raak, is jy tot die aand toe onrein. As jy die karkas van so 'n onrein dier moet verwyder, moet jy derdelik jou klere was en sal jy tot die aand toe onrein wees. Die onreine diere is die met gesplete hoef, maar wat nie volledig gesplete is nie of wat nie herkau nie. As jy aan die karkas van so 'n dier raak, As jy onrein tot die aand toe. Alle viervoetige diere wat pote het, is onrein vir julle. As jy aan die karkas van so 'n dier raak, as jy onrein tot die aand toe. As jy so 'n karkas moet optel om te verwyder, moet jy dadelik jou klere was en as jy onrein tot die aand toe. Van die klein diertjies wat op die grond skerrel of kruip, is die volgende onrein vir julle. Die maal, die muis, Al die akedussoorte, die gietjie, die boomakedus, die gewone akedus, die sanakedus, en die verkleur mannetjie. Al hierdie klein diertjies as vir julle onderrein. As jy aan so 'n diertjie raak, as hy dood is, is jy onderrein tot die aand toe. As so 'n dier vrek en op iets paal, dan is dit ook onderrein, ongeag waarvoor dit gebruik word. Dit geld vir enige iets wat van hout lap leer op groewe linne gemaak is. Dit moet in water gedompel word en sodat die aarde onrein bly. Daarna as dit reën en mag dit weer gebruik word. As so 'n diertjie vrek en in 'n kleipot val, is alles in die pot onder reën en moet die pot gebreek word. As die water wat gebruik word om 'n onderrein voorwebp skoen te maak aan en enige kosrak As al daardie kos onrein. Enige vloeistof in so 'n onrein houer, as ook onrein. Enige iets waar so 'n dooie diertjie paal, is onrein. As dit 'n klei oorn of kookpot is, moet dit stik in gebreek word. Dit het vir julle onrein geword. As so 'n dooie diertjie egter in 'n fontein of op gardam val, is die water nog steeds rein. Maar enige persoon wat 'n die dooie diertjie weggaat, is onderry. As so 'n dooie diertjie op saad val wat geplin gaan word, as die saad nog steeds ry, as die saad eger nat is wanneer 'n dooie diertjie daarop val, is die saad onderry. As 'n dier wat die jy mag eet, van self frek en iemand raak aan sy karkas, as so iemand tot die aand toe onderry. As jy van sy vleis eet, Of die karkas wegdra, moet jy jou kleer afwas. Dan sal jy onrein bly totdat die aand toe. Enige dier wat op die grond kruip, as vir julle verbode en mag nie geëet word nie. Dit sluit alle diere in wat op hulle pensuil en ook vierpotige diere en ook diere met baie pote. Al hierdie soetdiere is verwerpelik vir julle. Moenie ons jaag onderryd maak teen en sulke diere te raak nie. Ek Die Here sê God: Jyel moet heilig wees omdat Ek heilig is. Moenie jouself onder ryn maak deur aan enige van die kruipende diere te raak nie. Ek, die Here, as die een wat jou uit Egipte laat trek het om jou God te wees, jy moet daarom heilig wees omdat Ek heilig is. Dit is die instruksies wat gegee is vir die diere op land, die voëls en al die lewende wesens wat in water lewe of wat op die grond kruip. Soue kan die hulle onderskei. Dis en dit wat onrein is en wat nie geëet mag word nie en dit wat rein is en geëet mag word. Levitikus 12. Die Here het vir Moses gesê: Gegee hierdie instruksies aan die Israeliete. Wanneer 'n vrou swanger word en geboorte skenk aan 'n seun, sal sy vir sewe dae onrein wees, net soos gedurende haar menstruasie. Op die 8ste dag moet die seentjie besny word. Daarna moet die vrou vir nog 33 dae wag totdat sy oopbloei na die geboorte. Gedurende die tyd van suiwering mag sy aan niks rapadelig is nie. Sy mag ook nie na die heiligdom toe gaan totdat die tyd van suiwering verby is nie. As 'n vrou geboorte skenk aan 'n dogter, sal sy vir 2 weke lank onder reën wees. Neus gedurende haar menstruasie. Daarna moet die vrou vir no 61 dae wag totdat sy na die geboorte opgehou het om te bloei. As sy teiken reiniging vir 'n seun of 'n dogter verby is, moet die vrou 'n jaar oud lam as brandoffer in 'n jong duif of tortelduif as 'n suiweringsoffer bring. Sy moet haar offers na die priester by die ingang van die tent van ontmoeting bring. Die priester sal dit dan vir die Here offer en ook vir suining vir haar doen. Dan sal sy weer rein wees na die bloed wat met die geboorte gevloei het. Dit is die instruksies wat vervolg moet word na die geboorte van 'n seun of 'n dogter. As die verhaal nie kan bekostig om 'n lam te bring nie, moet sy twee tortelduwe of twee jong duwe bring. Een is vir doel vir die brandoffer en die ander vir die reinigingsoffer. Die priesters sal hulle offer en sover haar versoening doen en sy sal weer rein wees.